Hartlike goeiemôre, dit is Maandagoggend, nee, vandag is die 23ste Maart, die jaar 2026. My naam is Danie Gerber. Vir my weer 'n eer en 'n voorreg om saam met jou te kan kuier rondom God se woord. Vandag praat ons so 'n bietjie oor regverdig my sonde. Ja, ons is so geneig om ander mense uit te haal, uit te wys oor hulle sonde wat hulle doen. So ons maklik om hulle te oordeel vir wat hulle doen, maar ons wil ons eie dade wil ons regverdig. Maar dit is hoekom, maar dat, maar so ons wil net regverdig ons eie dade. Ons kan so maar so 'n paar punte kyk. Ek het hier so 'n paar punte gemaak. Byvoorbeeld skinder, nee. Jy hou jou mond van my af. Moenie oor my skinder nie, los my uit te goeders. Maar het jy gesien hoe daai vrou gelyk gisteroggend? Het jy gesien hoe daai man aangetrek? Het jy gesien waarmee is hulle besig? Ons is so geneig, maar dit bly mos net so tussen ons. Jy weet, ek skinder nou nie, maar dit wat ek jou nou vertel bly so tussen ons en goeders. En op die einde van die dag is dit wat dit is. Maar ons wil dit regverdig deur te sê dat moenie van my praat nie, want as jy oor my praat, dan skinder jy. Maar is oukei as ek dit met iemand anders te doen. En dan dronkaards, nê? Ja, so daai man suip verskriklik. Maar dit is oukei, want ek drink net 'n glasie wyn of ek drink een bier saam met my ete in die aand. Ek word mos nou nie dronk nie. Maar wat sê God se woord? Want ons wil mos glo dat God se woord die waarheid is. God se woord sê geen drinker whatsoever. Klaar, finies en klaar. Maar ons wil dit regverdig deur te sê, maar ek word nie dronk nie. Maar daai ou, hy suip. Maar jy hou hom ook nie altyd dop nie, so jy kan ook nie altyd sien nie, maar ons regverdig ons dade. En dan afgodediens. Ja, maar ek het nou nie 'n Boeddha beeldjie in my huis vir wie ek aanbid en voorbuig nie. Maar hoeveel keer van ons het ons nie 'n afgod in ons huis nie? Ons eiendom, ons besittings, wat ons baie keer dan maak ons 'n afgod daarin. Nou ek weet van 'n oom wat 'n kar gehad het en hy was 'n afgod gewees, want niemand, daai kar was heeldag in 'n garage. Niemand het met hom gery nie. Hy self het nie eens met hom gery nie. En dit sal ek sê is 'n afgod. Maar ons is baie geneig om te sê ja, ander ouens het afgode en goeders. Wat doen ons? En dan hoerery, né? Nee? O ja nee, kyk, daai vrou het 'n naam wat skrik vir niks, hoor. Sy het die so groot naam hier in hierdie dorp, want sy doen dit en sy doen dit. En wat doen ek en jy? Ons kyk. Maar ons kyk mos maar net, ons het mos nou nie gedoen nie. En wat sê God se woord? Wanneer jy dit begeer het, dan het jy het klaar gedoen. So wanneer jy kyk met 'n lus of wat ook, as ek dit so kan uitdruk, dan het jy die daad klaar gepleeg. Maar ons wil ons eie dade regverdig. So het ek net so 'n paar punte opgeneem oor dit. Kom ek en jy regverdig nie ons ou sondetjies wat ons doen nie. As dit verkeerd is volgens God se woord, kom ons bely dit. Maar kom ons gaan lees dit in God se woord, né? 1 Korintiërs 6 verse 10. En die woord sê: Moenie dwaal nie. Geen hoereerders of afgodedienaars of egbreekers of wellustelinge of sodomiete of diewe of gierigaards of dronkaards of kwaadsprekers of rowers sal die koninkryk van God beerwe nie. So kom ek en jy hou op om ons ou sondetjies wat ons te doen te regverdig en te dink ons is oukei daarmee. God se woord is baie reguit. En hy sê dat as ons een van hierdie goed doen, sal ons die koninkryk van God nie beerwe nie. So kom ons laat staan dit. En ons hou op om met goed te praat en ander mense sleg te praat en goeders. Kom ons gaan voes, daar is 'n gesegde wat sê, kom ons vee eers voor ons eie deur, voor ons voor iemand anders se deur wil gaan vee. Amen. Kom ons bid en ons vra die Here vir sy leiding om ons te help. Halleluja. Abba Vader, Here, vanoggend kom staan elke een van ons skuldig, Here. Maak nie saak wat se gedeelte dit was, in een van hierdie is daar aan ons vasgeraak. Laat ons weet, dit wat ek gesê het, dit wat ek gedoen het, is nie tot eer en verheerliking van U naam nie. Abba, ek bid en vra dat U sal kom, ons sal kom help, ons sal kom lei, dat ons dit wat nie vir U aanneemlik is nie, sal aflê, ontslae sal raak daarvan en U sal volg in gees en in waarheid. Hou ons trou, is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit op hierdie Maandag, gaan verkondig die waarheid, die evangelie van Jesus Christus. Julle moet 'n geseënde dag hê. God bless.